Hoërskool Overkruin in Pretoria is dalk nie met goud beslaan nie, maar een ding is seker, dit het 'n hart van goud. Twee rugbyafrigters daar het onlangs besluit om moue op te rol en is tans besig om 'n reuse verskil te maak in die lewens van 5 behoeftige seuns wat uitblink in rugby. Ons het gaan kyk hoe gewone mense 'n verskil maak. Hoërskool Overkruin is 'n gewone skool in 'n gewone stad wat deur doodgewone leerders bygewoon word. Wat echter deur sommiges as alledaags beskou word, is vir ander weer 'n voorreg waarvan hulle net kan droom. Jan-Ray Koens en Martin Knoetse, twee rugbyafrigters hier by die skool, het 'n brug begin bou tussen die twee wêrelde. Dwayne Peterson, Wesley Diamonds, Keenan Diamonds, Kurtley Duisel en Javandrey Zeeland gaan tans voltyds skool hier by Hoërskool Overkruin, waar hulle die geleentheid kry om in hulle sport uit te blink, asook ekstra klasse te kry in sekere vakke. Ons is baie positief oor die gedagte, want dit gaan oor hulpverlening en gemeenskapsdiens. En hierdie is 'n stuk gemeenskapsdiens wat 'n ou kan lewer. So die skool was van die begin af ondersteunend. Ons het hulle verlede jaar September tydens die vakansie het hulle hier kom rugby oefen, toe ons hulle ontmoet. En die seuns wat ek toe ontmoet het, wat nou ontmoet is heeltemal ander kinders. So hulle het baie goed aangepas. Die skool het 'n ongelooflike ondersteuning spanne vir hierdie kinders. Maar ek dink ook dit gaan oor die bydrae wat hulle op die sportgebied lewer en so. Jy weet, daardie verskil wat hulle maak het gemaak dat die kinders onmiddellik inkoop by hulle ook. Ons maak 'n verskil en dis waaroor dit gaan. 'N Skool moet verskil maak in die gemeenskap en ook in hierdie geval met hierdie seuns. Wat die skoolfonds aanbetref, staan Brother pa daarvoor. So die skoolfonds word weer dan hierdie organisasie betaal. Ons maatskappy self, elke jaar kyk ons in wat kan ons inbring wat ons nog nie voorheen gedoen het nie. En toe ons hoor van die idee het ons gedink, kyk, hier moet ons inspring, ons moet iets doen. As ek nou moet oorskryf na Engels toe, it's very rewarding, the feeling that you have when you see how these kids develop. And as a company as a whole, we monitor this all the time, we get involved, we go and see the rugby games, we monitor how they're doing academically. And it gives you great joy and pride to see the progress with these children. En is hier waar die vyf seuns in die middag hulle skoene kan kom uitskop en sorgvrye tieners kan wees. Ek en coach Martin en coach Jean-Ray het besluit dat ons wil graag so iets doen. Ek kom self uit die Oos-Kaap uit en toe het ek voorgestel dat ons 'n paar seuns daar kry. En ek weet al die seuns daaronder het nie al die voordele en die geleenthede nie. Ons het ook 'n plan sodat ons vir hulle na skool ook iets kan kry om te doen. Nie net weer na skool nou sien ons vir hulle, okay, nou gaan hulle huis toe nie. Ons gaan 'n pad stap met die seuns. Ek ken Wesley en Keenan en Dwayne en het saam by een skool geloop en ons het mekaar mooi geleer ken en ken. Ons was goeie vriende en is lekker om saam te bly. Javandrey is 'n lekker vriend en ja, ons geniet om saam te bly. Jokes maak, alles, ons geniet dit. Wat is jou gevoel oor hierdie projek tot dusver? Dit is eintlik iets goed vir my, want my mense by die huis te wees dat ons het gestuig, ons is beter as wat ons aangewees het. Tony, hoe het jou lewe verander sedert jy hier in Pretoria is? Dit het my hele lewe verander, want baie mense sien nou op die oomblik my talent raak en die manier hoe die mense kommunikeer met mekaar het ook baie om die oomblik verander, want ek is blij om te sien hoe oomblik vriendelik met jou is in Pretoria. Die skool waar ek in gewees het, was nie baie goed gewees nie. So, my ouers het gebid vir my dat ek 'n beter skool kan kry en my dit gedink aan my toekoms, dit gesien ek het 'n blink toekoms voor my. Die skool het my hele lewe verander. Is ver beter wat dit daar gewees het in my. Ja, dankie. My lewe het baie beter verander, want Abrehuis was goed wat gedoen wat vergeet gewees het. Had ek draks in dagen was daar geweest rondom ons en nu mijn leven bij veranderd. Voel je nou als een Pretoriaaner? Ja, ik voel het niet. En is het makkelijk om die school in te gaan passen? Ja, het is makkelijk geweest. Want tussen ons aankomt dus allemaal van hoe is die kijpjes. En hoe voel je mensen bij die huis? Je weet oor hierdie geleentheid wat jullie nou gekregen? Mijn familie is baie opgewonde dat ek Pretoria toe gekom het, want ek weet en hulle het geweet dat die is een beter toekomst van my hier en al die sieninge voorgezicht is baie voordele wat nie in die Oos-Kaap voor ons was nie een. So denk jylle sport kan vir jou deure oopmaak? As jy focus op jou sport en hard werk in jou akademie, sal dit vir jou deure voor en toe oopmaak.
Martin, waar het julle toe aan die gedachte gekom vir dit? Pieter, ek het hier by NAKA Bulle se Carltonspan afgerig en baie van die ander klubs het ons spelers weggerokkel en dan sukkel jy in hierdie area om spelers te kry. Toe het daai ouens van die Kaap af gebring, Ooskaap, om hier te kom speel. Toe het ek gedink, luister, is 'n goeie plan om nog talent in te bring. Eindelijk wat die skole koshuis oprig. Maar toe het hulle nie die fondse gehad en toe het, dis nou 'n plan wat ons toe nou beraam het om dit te doen. Weet ons coach, ek en Martin en Andrew, coach nie om 'n naam te coach of om in die koerante te kom nie. Ons coach om weet, life skills ook toe te pas op van die seuns. Want baie van dit ontbreek by baie van die seuns in hedendaagse lewe. Wat is julle droom met hierdie projek? Ek dink ons droom hiermee is om 5 suksesvolle seuns wat hier uitkom wat volwasse mans word en wat miskien internasionale rugby kan speel of provinsiale rugby en dan ook goeie werke tikke en wat kan terugploeg in die gemeenskap. Met die lees is soos alles of niks, kan ek na vandag verstaan hoekom oud hoërskool Overkruin leerlinge nie net die ekstra myl sal gaan nie, maar alles in die stryd sal werp om te verseker dat ander ook die voorreg kan geniet om by so 'n instansie geskool te word. Mooi so manne, julle maak 'n verskil.